Drie goed wat vir jou white stol kan gee: hoë urinesuurvlakke en verkeerde speserye. So ook as jy te maar eet op die karnivoor dieet, kan dit vir jou white stol gee, want jy kan hoë glikosevlakke kry. So, WhatsApp my, daar's nog 4 ander goed wat ek met jou moet oor bespreek, meer as 4 actually, oor weight loss stol. Om die waarheid te sê, daar's 12 goed. So, kom ek en jy doen 'n coaching sessie op karnivoor en ketovore en ons bespreek weight loss stol. As jy 'n weight loss stol het, daar's redes voor. Miskien doen jy niks verkeerd nie. Miskien doen jy alles reg. Maar jy sal nie weet totdat jy 'n coaching sessie met my doen nie, want baie mense doen die karnivoor en dan dink hulle doen alles reg vir 2 jaar. En dan het hulle vir 24 maande dinge verkeerd gedoen. Gewoonlik drie goed. So, WhatsApp my nommer is in die bio. Coach al vir 6 jaar op die karnivoor dieet en ja, karnivoor moet reg gedoen word, want anderster kry jy hoë urinesuurvlakke en 'n weight loss stol. As dit jou doel is om gewig te verloor. Nie almal wil gewig verloor nie. Ek is nou 7 jaar en 50 dae op die karnivoor dieet. WhatsApp my. My nommer is in die bio. Ons het ook die weight loss stol bootcamp gedoen. Jy kan dit bestel vir R50, want ons het 'n video-opname van dit. Maar jy moet 'n coaching sessie doen. Anders dan gaan jy nie daai bootcamp kry nie. Net coaching vriende kry toegang tot hierdie bootcamps. WhatsApp my.